John Moody glo hy is 'n geskikte kandidaat om die leiersels as nasionale DA-leier oor te neem. Hy sê die amptelike oppositie se vertoning in Gauteng die afgelope jaar is die bewys dat die DA die regerende party kan onttroon. Mens kyk na die verlede. My leierskap hier in Gauteng, hoe ons gegroei het, en ek dink 'n mens moet onsself toespits op ons nuwe tekenmark en dit is die swart mark as sulks en die veldtog wat gelei het tot op die 2014 verkiesing het gewys dat ons die resep het onder my leierskap. Parlementêre leier Musi Maimane is egter ook 'n sterk aanspraakmaker. Baie beskou hom as die gunsteling om die party te lei, maar Maimane wil nie in die stadium sê of hy hom verkiesbaar gaan stel al dan nie. Uit die Oos-Kaap word Ethel Trollip ook as kandidaat genoem, maar hy wil eerder meeding vir die pos as federale voorsitter, 'n posisie wat Wilmot James tans beklee. Ontleder sê die nuwe leier gaan swart kiesers moet beïndruk as die DA verder wil groei. I think John Moody is far more in the camp which feels that the DA needs to continue doing what it's been doing up to now, that no great change is needed. I think people in that camp feel that Mr. Maimane is selling out to a certain extent. They feel that the traditional soul of the DA is at peril. Hoewel sy na die federale kongres nie meer die partyleier gaan wees nie, bly Helen Zille tot 2019 die Wes-Kaapse premier. Any leader emerges and happen to be at variance with her in terms of politics and their chemistry is not working well, surely the two centers of power will have been created. Ontleder sê ook die EFF se opgang beteken die DA gaan ekstra hard moet werk as hy die meerderheid kiesers wil lok.